Vandag is Woensdag van Heilige Week. Op hierdie dag volg ons Jesus na die huis van een van sy vriende in Markus 14 en sien hoe hy ontvang word deur die mense wat vir hom omgee. In dieselfde huis was daar 'n vrou wat hy waarskynlik goed geken het en terwyl hy aan tafel is, 'n fles vol baie duur nardusolie oor hom uitgiet. Sy giet van haarself saam met daardie olie uit. 'n Mens se tuiste is die simbool van daardie plek waar ons essensiële dele van onsself in toewyding uitgiet in sorg aan ons mense. Dis ons tuistes wat ons ook voortdurend bewus maak van die roeping van ons verantwoordelikheid. Soms voel 'n mens nogal oorweldig deur al jou verantwoordelikhede. Dalk voel jy, terwyl jy nou hier luister, dat daar net te veel dinge is wat van jou gevra word en dat jy net te veel dinge het waarvan die gewig van die verantwoordelikheid op jou skouers rus. Mens kan ook baie opstandig raak as jy voel dat daar te veel van jou gevra word. As ons besef dat die Here ons roep in ons verantwoordelikheid, verander dit nogal dramaties aan hoe ons dink oor ons verantwoordelikhede. As ek besef dat my verantwoordelikhede ook die plek word waar ek ander kan seën en vir hulle tot seën kan wees, kan dit die hele manier hoe ek oor my werk, huis, lewe en verantwoordelikhede dink verander. My werk of dagtaak, wat dit ook al is, word God se werk. Dit word my roeping. Hieroor het die bekende broer Andrew eenmaal gesê, "God's call is not a thunderclap, it is the pressure of responsibility." As ek besef dat God my in my verantwoordelikhede roep, selfs al is dit nie altyd vir my ewe maklik nie, kan ek die mense tussen die mure van my lewe met my spreekwoordelike kosbare nardusolie begin seën en myself in liefde en toewyding gee, soos die vrou daardie dag met Jesus gedoen het. Maar soms het 'n mens so 'n bietjie ekstra hulp nodig om die roeping van jou verantwoordelikheid in jou huis na te kom. Dalk kan jy vir die Here vra om vir jou te wys wat jy nodig het om die roeping van jou verantwoordelikheid met jou hartigheid en toewyding na te kom. Dalk is dit goeie slaap. Dalk is dit ruimte om ook soms te kan asemhaal of 'n goeie uitlaatklep waar jy soms kan doen wat vir jou lekker is. Dalk is dit beter ondersteuning of dalk is dit geduld en insig, wysheid vir 'n uitdagende situasie. Dalk het jy nodig om te vra of iets werklik jou verantwoordelikheid is of moet wees. Ek hoef nie myself in die proses te verloor nie. Nadat die vrou Jesus met haar kosbare olie gesalf het, was dit nie net Jesus wat na die olie geruik het nie. Sy het ook, en daarmee saam die hele huis. Mag die Here ons help dat ons die kosbare olie van ons toewyding op so 'n manier gee dat ons self en die hele huis ook daardeur deurtrek word. Ons bid saam. Here, ek gee nou my huis en my verantwoordelikhede vir U. Help my om myself op so 'n manier te gee dat ek kan eer bring aan wie U is. Amen.